Hoe groot moet 'n dam wees voordat jy 'n lisensie vir hom nodig het? In die meeste plekke in Suid-Afrika het enige dam wat 'n stoorkapasiteit van meer as 2000 kubieke meter het 'n waterlisensie nodig. As dit onder dit is, kan jy nog 'n general authorization kry, maar in die meeste plekke in Suid-Afrika meer as 2000 kubiek. Daar's 'n wanpersepsie daar buite dat 'n dam wat groter as 50.000 kubiek stoorkapasiteit en 'n walhoogte van hoër as 5 meter is, nie 'n lisensie nodig het of enige goedkeuring nodig het nie, en dit is nie korrek nie. Sou 'n dam daai volume hê, moet hy net 'n addisionele damveiligheidslisensie ook hê. Maar 'n dam wat byvoorbeeld 30.000 kubieke meter het en walle het van 3 meter, het nog steeds 'n gewone waterlisensie nodig vir die stoor van die water. Daai 50.000 kubiek meter en 5 meter hoë walle is net, dit beteken net daar is 'n addisionele damveiligheidslisensie vir dit ook nodig. Maar in die meeste plekke 2000 kubiek is 'n dam moet dan 'n lisensie hê. Besoek ons webtuiste JBR Water Consultants vir meer inligting.